Hartlike goeienaand almal. Dit is in die Tonnel, is 'n Vrydag aand en ons kyk weer vorentoe wat op die sportvelde gebeur. Dit is internasionaal en ook in Namibië. Baie vol naweek, is 'n lekker klomp sport. Ons is hier in die Tonnel gereed om te gesels wat moontlik kan gebeur oor die naweek. Internasionale sport is dit rugby. Dit is die Europese kampioenskappe wat voortgaan. Suid-Afrikaanse span is steeds daar in aksie natuurlik. En dan ook 'n groot sokker, die Engelse Premier League, groot eenheid die naweek Sondag is dit Manchester United teen Arsenal. Nou Arsenal tans die voorlopers op die punteleer. Dan ook die Australiese ope tennis wat voortgaan. Ons gaan 'n bietjie daar gesels en hoor wat sê Novak Djokovic en dan ook in cricket. Dit is die SA20 toernooi wat voortgaan. Ook daar gesels met Marco Jansen, een van die spelers en ook een van die afrigters, Simon Katic van die Kaapstad span. En ons hoor ook van Mike Potgieter en ook van Bruce Naden op die sokkerveld. Gaan Bruce Naden bietjie gesels. 'n vol program. Andrew Poelman praat ook Namibië se sake, maar alles hierso in die Tonnel hier op 'n Vrydag aand. Maar kom ons kop af met die rugby. Dit is die Europese rugby kampioenskappe. Twee spanne speel in Europa. Dit is die Sharks en die Bulls en dan die Stormers se tuiswedstryd in Kaapstad. Mike Potgieter, ons rugbykundige, hy weet wat gebeur en ek het hom sommer eerstens gevra, die Sharks en die Bulls wat albei in Europa speel die naweek. Die Sharks speel al vanaand. Sommer net wat hy dink hulle kanse is en veral die Sharks wat 'n moeilike wedstryd het ook teen Harlequins môre middag. Hierso is Mike Potgieter. Ja, ek moet vir jou sê, Arie, ek het nogal gehou van hoe, as ek nou vinnig eers by die haie kan begin, ek het nogal gehou met die benadering wat Neil Powell gehad het, juist met wat hy die afrigtingsverantwoordelikhede so bietjie uitgeskyp het en gedelegeer het en hierdie kant gebly het vir Bordeaux ook. En ons het gesien wat die uitslag nou op dit was en hoe dit vir hulle uitgewerk het. So ek dink dis wat lekker is met hierdie tipe kompetisie. Soos jy sê, Franse rugby is altyd onvoorspelbaar. Maar ek dink jy moet heeltyd probeer om 'n stapie voor te wees. So jy het in 'n stoel die hoofafrigtersrol of bestuursposisie of so, het jy iemand nodig wat vooruit dink. En ek dink dis wat vir my lekker is met beide die Bulle en die Sharks is iemand is in beheer wat heeltyd daai ekstra tree vroeër en voor wil wees. Hoe dit elke keer uitwerk is nie altyd positief en goed nie, maar ek dink dit is twee spanne wat werklik fokus op diepte in hulle span en om die ontwikkeling van nuwe talent in hulle groepe in te bring om ervaring te bring. En dit is my interessant om te sien dat beide hierdie twee spanne redelik hoog lê in hulle groep. Dan nou, ons weet hulle is in groep A, die Bulle lê 6ste en die Haie lê 2de. So hulle doen iets reg. En ek dink soos jy gesê het, Leon, het ek gesien juis op sosiale media het hulle 'n foto gestuur van hoe hulle veld lyk en behalwe vir die onvoorspelbaarheid in die span wat hulle gaan kry, is die weeromstandighede heeltemal anders. Dis 'n spierwit gesneeuwde veld, toegesnoei sneeu nog gewees. So dit gaan interessant wees om te sien wat hulle doen daarso ook om seker te maak dat die wedstryd plaasvind. Maar soos jy gesê het, Leon en Harlequins is altyd 'n onvoorspelbare span, maar ook om by hulle daai tuisveld voordeel speel so groot belangrike rol en die spanne slaan min tyd uit. Ja, dankie Mike en ja, sterkte vir die manne daar in die sneeu. Hoop jy dit sneeu gedurende die wedstryd nie en dit is môre middag is dit 'n 3 uur afskoptyd die Sharks teen Harlequins, maar dit is die Bulls wat sommer nou al speel. Dis 10 uur vanaand wat hulle speel teen Lyon. So ook 'n belangrike wedstryd vir hulle daar in Frankryk. Stormers in aksie in die Kaap, hulle het 'n tuiswedstryd. Dit is ook teen 'n Franse span Clermont en ook vir Mike Potgieter gevra oor die Stormers veral in hulle tuiswedstryde, hoe belangrik dit is vir elke span, maar veral vir die Stormers in hierdie stadium van die kompetisie, soos Mike Potgieter. Ja, Arie, ek moet vir jou sê, elke wedstryd is so nodig, veral jou tuiswedstryde is so belangrik dat jy daai wedstryde wen. En Stormers lê tans in hulle groep en groep B lê hulle in die 8ste posisie. So elke wedstryd is broodnodig vir hulle om punte uit dit uit te kry. Selfs al wen jy nie 'n wedstryd, dit is so belangrik om 'n bonuspunt te kry om met minder as 7 te verloor of 'n 4-3 te druk ensovoorts. Maar ek dink die Stormers het op 'n punt gekom waar hulle besef hoe moeilik dit is om twee parallel kompetisies aan deel te neem. En ek dink dis iets wat vir die Suid-Afrikaanse spanne baie nuut is. So nie net vir die Stormers nie, maar ek dink as jy gaan kyk na die vorige twee spanne waar ons praat, die Sharks en die Bulls, hulle lê redelik bo, waar die Stormers het soveel werk om te doen. En dit vat een wedstryd wat 'n piesangskil vir jou is, wat jou hele momentum en jou hele toernooi basis net so 'n bietjie afbring. En ek dink dit is so belangrik. En as jy luister na wat Dobson hulle sê, hulle besef die belangrikheid van hierdie wedstryd teen Clermont. En hulle sal moet uithaal en wys. Verlede week het ons gesê dit lyk asof die Stormers speel tot en met daai laaste 10 minute en dan sit asof hulle die voet van die pedaal afhaal en dis presies wat gebeur het juis in hulle vorige wedstryd
met daai laaste minuut 3 wat teen hulle aangeteken is om dan nou die wedstryd te verloor. En dis daai tipe goedjies wat hulle vir my moet aan werk en dit wys dat daar nog so bietjie dalk onervare spelers is wat van die bank af kom met tye. So dit gaan interessant wees om te sien hoe hulle hierdie wedstryd teen Clermont weer hier op die tuisveld. Ons weet hulle het 'n fortress hierso gebou wat hulle verlede jaar of 2021 moet ek dan lief sê Desember laas teen die Lions hulle laaste tuiswedstryd verloor het en sedertdien het hulle nog nie 'n tuiswedstryd verloor nie. So ek is opgewonde om te sien of hulle daai rekord kan laat staan, maar dit gaan belangrik wees dat hulle wel aan daai wedstryd wen. Ja, soos Mike daar verduidelik, die Stormers het 'n trotse tuiswedstryd wat al teruggaan na verlede jaar teen of 2 jaar terug eintlik teen die Lions en die afskoptyd môre is 7:30 môre aand die Kaapstad Stadion, die Stormers teen Clermont. Ook groot tennis, Australiese Ope is een van die 4 grootes wat begin het daar in Melbourne in Australië en die nommer 1 en 2 gekeerde van die mansafdeling somal in die tweede ronde uitgeskakel, Rafael Nadal nommer 1 gekeer en Casper Ruud nommer 2 gekeer klaar uit die toernooi uit. Een van die ander gunstelinge is Novak Djokovic, al 35 jaar oud en hy is deur na die derde ronde, maar hy sukkel met 'n duispierbesering wat hy in sy tweede ronde wedstryd opgedoen het. Kom ons hoor wat sê Novak Djokovic na die tweede ronde wedstryd na hy gespeel het en sy duispier seer gemaak het. Hierso is Novak Djokovic. Look, I'm glad that I managed to win this match, of course, in 4 sets. Credit to Enzo for playing well, very well, I think, in the second set. A lot of things were happening during this match. It was obvious that both him and I had some injuries, the medical timeouts. My situation with my injury is not ideal. I obviously don't want to go too deep into that, but I wish that some things were different with the way I feel with my leg, but it is what it is, and I have to take it day by day. Good thing that we have in Grand Slams is always a day off between the matches, so at least you have some time to try to recover and get ready for the next match. So that's what I'm going to do. I am not practicing basically on the days between because I'm trying to give myself the more time possible for my leg to be in somewhat of a ideal state for performance on a high level. Dit dan Novak Djokovic nog vroeg in die toernooi, hopelik kan Novak Djokovic gesond bly. Hy speel môre in die derde ronde, speel hy teen Grigor Dimitrov van Bulgarië. In die vroue afdeling nommer 1 gekeerde Iga Swiatek, 'n goeie oorwinning vir haar. Sy is deur na die derde ronde. Sy het vir Cristina Baska van Spanje geklop, maklik 6-6-1. Van die ander uitslag Caroline Garcia van Frankryk ook deur na die derde ronde. Sy speel in die derde ronde môre teen Laura Siegemund van Duitsland. Kom ons vat 'n advertensiebreek en as ons terugkom dan praat ons 'n bietjie sokker en cricket. Baie welkom terug hier by In die Tonnel. Is 'n Vrydag aand. Ons kyk vorentoe na sport die naweek wat môre en oormôre gebeur en dit is internasionaal en plaaslik. Gaan 'n bietjie later ook gesels met Andrew Poelman oor Namibiese sport. Maar kom ons begin. Ons gaan aan eers met die sokker. Dit is altyd Engelse Premierliga wat groot belangstelling losmaak reg oor die wêreld en dit is hierdie stadium is dit Arsenal wat baie goed doen. Hulle loop voor na 18 wedstryde, het hulle 47 ligapunte. Hulle is voor Manchester City wat een wedstryd meer gespeel het, 19 op 42 punte. Maar reëse wedstryd Sondag, dit is Arsenal wat op hulle tuisveld speel teen Manchester United wat nou tans saam in die derde plek is saam met Newcastle op 39 punte. So daai afskop is Sondagmiddag, is dit so 6:30 Sondagmiddag. Man wat weet, dis Bruce Naden, hy was self al voltyds betrokke by Leicester City. Hy is daar van Engeland, hy weet wat gaan aan in Engelse sokker en ek het vir hom ook sommer gevra aan die begin hierdie wedstryd van Arsenal Manchester United wek baie belangstelling en ek het hom gevra of Arsenal so 'n bietjie vasklou aan daai voorsprong op hierdie stadium. Hierso is Bruce Naden. Yeah, I think they've been doing more than clinging on. Their performances have been exceptional.
They're playing with real verve and confidence and belief. But it is only halfway through the season, so we don't normally say that in January. But nevertheless, so far, they have shown incredible resilience and belief. But it is a young side. It is relatively inexperienced. They haven't been in this position before. They won't have many players with that experience. So, yeah, the next few weeks, I think, are going to be really important for them. And no doubt this Arsenal-Manchester United game, you know, clear signs of improvement under Ten Hag at Manchester United, despite the difficult start that they had to the season. I think I'm right in saying that Casemiro is not involved this weekend. And I think if that's the case, that does swing things slightly in Arsenal's favour. Yeah, massive game for Arsenal this weekend. But so far they've ticked every box. And so I think they'll be happy with a draw. A win would really give credence to their title aspirations. Ja, groot wedstryd daar Sondag. Dit is Arsenal. Hy speel gasheer teen Manchester United. Die afskop net weer 6:30 Sondagmiddag. Ook dan in die middel van die puntelys is dit Liverpool en Chelsea wat baie sukkel hierdie seisoen sover 9 en 10de onderskeidelik. Ek het ook vir Bruce gevra oor die kanse van daai twee spanne in hulle wedstryd. Hulle speel teen mekaar môre en veral Graham Potter van Chelsea, die afrigter wat onder baie druk is. So hierso is Bruce Naden. To be fair to Graham Potter, I'm a huge fan. I think he's one of the best coaches, certainly the best British coach in my book. But he inherited a bit of a mess, a bit of a car smash. And, you know, there's a lot of players that were signed for a lot of money that he didn't sign. And, you know, they've pretty much got the whole back four out. They've got N'Golo Kante out. I don't think that should be downplayed at all. But it's a big game because, you know, the side that loses that, even though there's a lot of football still to be played, may struggle to make European qualification. And I'm not even talking here about Champions League. I'm talking about Europa League and possibly even talking about Conference League. So I think the side that loses this game might miss out on European football next season. Again, there's a lot of football to be played. But yeah, Liverpool look like they need a refresh, particularly in midfield. Definitely nowhere near the levels they were a few years ago. So yeah, Klopp's got his work cut out, but I mean, people are talking about, you know, his job's on the line. I think Liverpool owe him a lot more. But the summer's going to be really important for Liverpool in terms of rebuilding and refreshing that squad. Ja, Liverpool en Chelsea wat dit gaan uitspook. Dit is môremiddag 2:30 die afskoptyd Suid-Afrikaanse tyd, Liverpool tuis teen Chelsea. Ook aan die onderkant van die punteleer 'n groot stryd, altyd vir relegasie. 3 spanne aan die einde van die seisoen moet ongelukkig uitgaan. 3 nuwe spanne kom terug en is veral Everton wat in die stadium in 'n groot oorlewingsstryd daar is. Ek het ook vir Bruce Naden gevra om sommer te verduidelik wat daar aan die onderkant van die punteleer aangaan op hierdie stadium. But yeah, there's some big sides down near the bottom, you know, some really big sides. And of course, this weekend we've got West Ham and Everton. And Everton have been in the top flight more seasons than any other side in the history of English football. They've only spent 4 seasons outside the top flight. And the last time they were outside the top flight was 69 years ago. They came close to relegation last year. They're not just flirting with it now, they're in it. And, you know, West Ham Everton is a huge game. I don't quite understand what's happened at West Ham. You know, they've had a number of amazing seasons. You know, they're in Europe. But I just wonder if that's an aging squad. But they've just, I think, taken Danny Ings on loan. And that might give them a bit of extra firepower up front. But I really fear for Everton. I certainly fear for whoever loses this game. Again, a lot of football to be played. We're in the middle of a transfer window. 1 or 2 astute signings in a transfer window can sometimes make a huge difference to a side. But yeah, that is a massive game involving probably 2 of the biggest clubs.
outside of the big six, West Ham and Everton. So there's a lot at stake in that game. 'n Groot wedstryd vir Everton, dit is môremiddag 5:00 speel hulle teen West Ham en 'n groot wedstryd vir hulle om in die topliga te bly van die Premier Liga. Kom ons gaan aan 'n cricket toer, die SA20 toernooi, baie gewilde toernooi, eendag toernooi wat baie gewild is met 'n klomp internasionale spelers wat speel. Môre 'n groot wedstryd, dit is in die Parel, dit is die Parel Royals, die tuisspan wat speel teen Mumbai Indians Kaapstad span en ek het gesels met Simon Katic, hy is die afrigter van die Kaapstad span, bietjie gevra oor die span se kanse môre in die Parel en hy praat ook so bietjie oor die Kaapse span se kanse maandag teen die Pretoria Capitals. Hier is Simon Katic. Obviously Pal, they're a very good team. We had a good game with them first up here, so that'll be a challenge. And then coming back to play Pretoria here, obviously had a good start to the tournament, will be a big game as well. So we've just got to stay positive now. I mean, there's so much class in the team, but there's things that we're of our own doing that are probably hurting us in games, and that's something that we can control. And we're still positive about our chances. It's just that we've got a bit of work to do when the pressure comes on out of him. Dit is die afrigter van Mumbai Indians Kaapstad span, dit is Simon Katic. Daai wedstryd môre in die Parel begin 1:30. Lekker vooruitsig, spelers soos Jofra Archer en Kagiso Rabada en in die Parel span is dit Josh Butler, Jason Roy en David Miller. Lekker wedstryd om na uit te kyk. Marco Jansen, hy is van die Sunrisers Eastern Cape. Vir hom het ek ook gevra die invloed van hierdie toernooi op Suid-Afrikaanse spelers en of dit Suid-Afrika baie bevoordeel. Hierso is Marco Jansen. Ja, dit is massive. Mense kan nie eintlik ek weet nie of al die spelers weet hoe groot dit is vir almal, want dis is 'n ekstra, nie net 'n ekstra paycheck nie, maar ekstra blootstelling. Mense speel teen, kyk vandag teen Archer gespeel, Sam Curran, vir hierdie massive name, Rashid Khan. Dit is ouens wat as iemand vir my gesê het 4 dae terug gaan ek vir Rashid Khan vandag op Newland speel, as ek gesê het verbind, ek sê ja, dit maak nie dit so. Ek weet nie wat jy vir my raak, maar hoe kan dit gebeur nie, maar dit is net, mens kan nie eintlik beskryf nie, en dit is net as 'n Suid-Afrikaanse speler, as jy hier goed doen, is dit nie net wat jy deure vir jou hier oopmaak nie, jy maak vir deure oor see oop, en die deure, dan is jy, die wêreld is jou world your oyster, as jy het so kan stel. So as 'n Suid-Afrikaanse speler is dit baie groot. Dit dan Marco Jansen, hy het teen die Kaapstad span het hy 66 lopies van net 27 balle gemoker vir 'n wen vir die Sunrisers span. Sunrisers, hulle is ook môre in aksie, hulle speel teen die Joburg Super Kings, dit is 5:30 môre middag. Dan Sondag nog 'n tydswedstryd vir die span van die Oos-Kaap, die Sunrisers, hulle speel dan teen die Durban Super Giants. Vinnig om af te sluit ook 'n bietjie golfnuus, dit is die Abu Dhabi kampioenskappe wat plaasvind en daar is dit Francesco Molinari wat voorloop met 10 onder baansyfer na tweede ronde van 5 onder baansyfer. George Coetzee, Suid-Afrikaanse belang, hy is 8 onder baansyfer na die tweede ronde. Kom ons vat 'n advertensiebreek, as ons terugkom, dan gesels ons met Andrew Poelman. AgriMonitor is jou weeklikse landbouprogram wat jou die jongste nuus bring oor die landboubedrywighede, produkte, dienste en onderwerpe wat hiermee verband hou. Ons streef daarna om uit te reik na alle boere, landbou- en finansiële instellings, sowel as landbou-entoesiaste. Die program word op NTV en oneup2.com uitgesaai en word ook op AgriMonitor, Republikein en Namibia Media Holdings se platforms gedeel. AgriMonitor fokus op die nuusgesprek, plaastoe, dagbesoek, vleispryse en veilings. Vir enige advertensie of nuusverwante navrae, kontak agrimonitor@synergy.com.na.
Ja, baie welkom terug by In die Tonnel. Is 'n lekker rustige Vrydag aand. En ons kyk nie net na internasionale sport nie, ook plaaslike sportnuus. Andrew Poelman, hy is ons senior verslaggewer by die Republikein by Namibia Media Holdings. Hy weet wat op die plaaslike front gebeur. En ek het sommer eerstens met Andrew gesels oor cricket en dit is die Premierliga 50 Balbeer Premierliga wat voortgaan in Windhoek en in Namibia. En hierso is Andrew Poelman. Ja, dankie Andrew, dit is die Premierliga cricket in volle swang, maar ook op die sokkerveld, daar sokkerwedstryde reg oor Namibia, die spanne ry geweldig ver, hulle speel grootliks 'n wedstryd op die Saterdag en die Sondag, en dit is die DStv Premierliga wat voortgaan, en dit is Andrew Poelman wat vir ons ook verduidelik wat alles gebeur môre en Sondag. Ja, nee, Harry, so laas naweek was dit dan DStv Old Boys wat hulle wedstryd gewen het teen Wanderers, en dan daarmee die voortou geneem het, 4 punte daar ingepalm het met die wen, om dan nou die voortou oor te neem by Wanderers, en so DStv Old Boys het dan nou 'n afnaweek, so die ander 4 spanne wat dan nou hierdie naweek in aksie is. So Wanderers speel op hulle veld teen United, 9:30, en dit is dan by die Vegkopstadion is dit CCD Tigers wat teen die Welwichas van die kus af speel, soos gaan speel. Soos ons dan net vinnig kyk na die puntestand op die oomblik, DStv Old Boys wat boaan is met 16 punte, nou hulle het 5 wedstryde sover gespeel. Wanderers het net 4 wedstryde gespeel, hulle het 12, altyd daai spanne het nou 1 keer teen mekaar verloor. Dan in die derde posisie is dit CCD Tigers met 13 punte na 8 wedstryde. In die vierde posisie is dit United. Hulle het 4 punte nadat hulle 5 wedstryde gespeel het, en dieselfde met die Welwichas in die 5de posisie ook 4 wedstryde gespeel en 5 punte. Ja, dankie Andrew, dit is die Premierliga cricket in volle swang, maar ook op die sokkerveld, daar sokkerwedstryde reg oor Namibia, die spanne ry geweldig ver, hulle speel grootliks 'n wedstryd op die Saterdag en die Sondag, en dit is die DStv Premierliga wat voortgaan, en dit is Andrew Poelman wat vir ons ook verduidelik wat alles gebeur môre en Sondag. Natuurlik 'n klomp wedstryde reg oor die land. As ons miskien net so vinnig kyk na van die spanne wat dan nou redelik gevolg word. Die wedstryd wat natuurlik in hierdie stadium die meeste belangstelling sal gaande maak, is dan tussen die spanne wat op die oomblik nommer 1 en 2 in die liga lê. African Stars wat dan Saterdag Otjiwarongo toe ry, of op Otjiwarongo speel teen Live Fighters wat in die tweede posisie is. Op die oomblik so 4 punte verskil tussen hulle, 19 punte en 15 punte op die liga. So dit is dan een van die groot games van die naweek, en African Stars, enigste span wat nog nie verloor het, die span wat die meeste doele aangeteken het, die beste doelverskil in die liga sover. Hulle Sondagwedstryd is op Rundu, en hulle speel dan daar teen Julinho Sporting, wat ook nie noodwendig maklik hoor te wees, ook so span wat in die middel van die groep lê. Dan by die kus, Blue Waters lê op die oomblik in die 3de posisie op die puntelys, en hulle het 2 tuiswedstryde op Walvis Bay die naweek. Hulle speel dan Saterdag teen Orlando Pirates, Woody Jacobs se span, en Sondag teen Tigers wat ook redelik onder aan die puntelys lê. So 2 spanne van Windhoek wat dan soontoe reis om daar teen hulle te speel. Een van die dan natuurlik ook Black Africa wat die verdedigende titelhouer is in die liga, beleef 'n bietjie van 'n sukkelende seisoen, of miskien dalk in 'n opboufase. Hulle lê tweede van onderaf op die puntelys, en hulle speel dan die naweek teen Tura Magic en ook teen UNAM. So 'n belangrike wedstryd vir hulle, as hulle dalk hulle lê op die oomblik in die relegasiesone, dalk so dis nie 'n posisie wat hulle in sal wil wees nie. Ja, lekker sokkerwedstryd wat vir die naweek voor lê. Ja, die DStv Premierliga sokker wat voortgaan, die spanne wat baie ver ry om daai wedstryde te speel. Andrew daar geplaas van Black Africa. Black Africa speel hulle wedstryde albei by UNAM se veld. Dit is môre en Sondag. Môre by UNAM se veld 3:00 die middag speel hulle teen Tura Magic, en dan is dit Sondag wat hulle ook 3:00 die middag speel teen die tuisspan UNAM. Ook fietsry wat voortgaan, môreoggend vroeg is die manne op hulle fietsse, en weer eens hierso is Andrew Poelman.
Ja, Arie, so natuurlik is Februarie gewoonlik die maand waarin al die groot fietsry byeenkomste is, maar die nasionale kampioenskap is dan vervroeg met 'n week, so is dan nou daai laaste naweek in Januarie wat die nasionale kampioenskap voorlê in die tydtoets en ook in die padraces. Daar's altyd dan nou al die groot name is altyd daar om daar vir die nasionale try en vir die titel mee te ding. So net voor dit het ons dan nou Sondagoggend miskien so 'n oefenloopie vir die manne wat net 'n bietjie aan die gang wil bly en hulle vorm bietjie wil follow soos waar hulle is. Dit is dan die Windhoek Pedal Power Netbank se eerste byeenkoms in hulle reeks. Dit sal daar op die Dordabus pad wees, so van 7:00 die oggend af. Dis dan eintlik die spanne, die ouens neem vir hulle spanne deel. En dis dan die mans spanne ry hulle afstand is 100 km en die vroue ry 80 km. Ja, mens kan verwag dat al die groot name soos Driekus Coetzee, Alex Muller, Ingram Kaf, Gerard Mans is gewoonlik ook daar in die geselskap. En daai tipe van manne definitief daar sal wees. Vera Loser vir die vroue en al die ander vroue wat daar gewoonlik uitdaag. So maar dit vir Sondag se kompetisie is dan die fokus op die spanne, so Simon se spanne gewoonlik, Hollard het gewoonlik spanne, Fruit Lovers Market en alle ander maatskappye wat gewoonlik die fietsry ondersteun met spanne. Ja, dankie Andrew. Lekker fietsry daar Sondagoggend is dit. Dit is 7:00 die oggend wat hulle wegspring. Ook padwedlope vir die fikse mans en vrouens wat al die drafskoene aangetrek het so vroeg in 2023. NMC maak dit moontlik vir padwedlope môreoggend. Dit word beskryf as 'n sosiale run of 'n social run. Dit is seker vertaal in Afrikaans 'n rustige draffie. Dit is 'n 21 km wat môreoggend 5:00 begin, 10 km 5:30 en dan is dit ook 'n 5 km wat 6:00 die oggend begin. Alles daar by die Marlins Aquatic Club wat hulle wegspring. Dit is daar in Tennisstraat in Olympia. NMC maak dit moontlik so vir die fikse mans en vrouens wat wil gaan draf môreoggend. Dit is daar in Olympia. Dit is ons plaaslike sportnuus vir vanaand, ook na die internasionale sportnuus gekyk, vol program van alles wat môre en Sondag gebeur. Hoop dat dit is 'n lekker sportnaweek vir almal en tot ons volgende Vrydag aand weer gesels hier in die Tonnel. Lekker Vrydag aand en groete.